as ek nou goeiemôre gemeente. Goeiemôre, pastoor. Goeiemôre almal wat ons gaan volg aanlyn later. Ons het besluit om dit op te neem en dan later te plaas op Facebook. Kan ons 'n bietjie editing doen en so aan en so voort. Hallo ma. Het vir gesien vir Maro sê vanmôre. Ja, so voorreg, goddelike voorreg. Is dit nie wonderlik om net so in die teenwoordigheid van Here te wees môre? Amen. Dis het nie nodig om 'n lawaai te maak, ligte en rook masjiene. Om Here se teenwoordigheid te kry. Nee. Wat is jou toestand van jou hart vanmôre? Here kyk na ons harte vanoggend. Amen. Amen. So ek wil aangaan vanmôre met 3 vers 16. Ons is besig met Nehemia 3 vers 16. Opskrif is wat bou jy? Amen. So ek kan onthou ek het so 2 weke of so terug het ons begin met dit. Ek gaan dit net weer herhaal vir die video wat ons ook op video kan plaas. Maar kom ons lees Nehemia 3 vers 16. Na hom het Nehemia die seun van Asbuk, die owerste van die halwe distrik Betsur, tot teenoor die Dawidsgraf te herstel en tot by die kunstig aangelegde dam en tot by die huis van die helde. Ek wil net hierdie fan afsit met werk wat die video Amen. daar was stilte wees. Prys die Here. En daar was stilte. So wat wil Nehemia vir ons hierso leer? So wat het vooraf gebeur? Nehemia is een van die Jode wat in ballingskap weggevoer is na Babylonië. En hy is daar in die koning se huis. Hy het die voorreg gekry om aangestel te word as die wynskinker van die koning. En op 'n dag hoor Nehemia hoe die mense in Jerusalem sukkel. Dat die mure nie gebou word nie, die tempel word nie herbou nie. En hy het toe na die koning gegaan en gevra of hy nie Jerusalem toe kan gaan en te gaan die plek herbou nie, die mure herbou nie. En die koning het ingestem. En hy het nie net ingestem dat hy moet gaan nie, hy het vir hom ook alles gegee wat hy nodig het om die mure te gaan herbou. En die koningin daar word beweer dat die koningin wat saam met die koning op die troon gesit het, is koningin Ester. Dit is net bespiegelinge, maar daar word beweer dat dit wel sy is wat ook met die koning gepraat het om die Jode te help in Jerusalem. So hier kom Nehemia nou in Jerusalem aan en sy eerste oogmerk is om die mure te herbou. En sy plan was elke persoon wat in Jerusalem bou, voor sy huis die muur moet herbou. Elkeen het 'n spesifieke plek wat hy moet herbou en elkeen moet voor sy huis bou. En hoekom het hy dit gedoen? Omdat daar mense is wat hulle wil aanval en as hulle mense is wat aanval, dan kan hulle gou huis toe gaan, hulle self beskerm en dan kan hulle weer voortgaan om te werk. Hulle is by hulle werksplek, so dit nie nodig gehad om te travel nie. So dit is een van sy oogmerke. So hulle het die mure herbou binne 'n kwessie van 58 dae. Amen. Die muur was omtrent 4 kilometer lank gewees omtrent. En die oppervlak van Jerusalem daai stadium was 1.27 vierkante kilometer. Ek kan nie mooi hoe groot area gaan dit beslaan hier in Kenobi. Sê kom erin hele Kenobi? Nee, dit is die helfte van Kenobi. 1.27 kilometer. Binne 58 dae het hulle muur herbou. So die Here was met hulle gewees. God was aan hulle kant en die werk is gedoen binne 'n kort tyd. So wat kan ons leer
by Nehemia vandag. Die Bybel, ek weet nie of jy al agtergekom het nie, dat daar baie boukunst, boutemas in die Bybel is. Hy is van Genesis tot Openbaring is daar bouwerke. Ja. Dit is nogal baie interessant om dit te navors. So wat moes hy doen? Hy moes eers afbreek om te herbou. Hy moes eers van die rommel ontslaa raak, sodat hulle miskien die rommel weer kon gebruik het om 'n nuwe muur te bou. Die muur het in puin gelê. Om te herbou moet daar afgebreek word. En dit is nie ook nie waar in ons lewens nie. Ons moet eers van die verlede ontslaa raak, Amen. voordat ons iets nuuts kan kry. Ons kan nie nuwe wyn in 'n ou wynsak gooi nie. Nee? Ons moet die ou mens afsterf, sodat die nuwe mens kan gestalte vind. Ons moet soos Johannes die Doper kan sê, Here, laat ek minder word, sodat U meer kan word in my lewe. Amen is waar. Mirasies kan nie gebruik word nie, maar word totaal en al uitgewis. Fondasie en al. Sodat daar 'n nuwe fondasie gegooi kan word en 'n nuwe huis opgesit kan word. En daardie fondasie moet op stabiele grond gebou word. As hy op onstabiele grond gebou word, gaan 'n huis kraak en hy gaan in mekaar tuimel. Ons is juist besig hier met 'n aanbouing hier in Kadoebi. Ons moet omtrent 2 meter afgrou en vir al die onstabiliteit ontslae te raak om by vaste grond uit te kom. Voordat ons die fondasie kon gooi. En om dit te, hoekom doen ons dit? Dit verhoed dat daar krake in die gebou kom. Dit moet stabiliteit hê. En, nou in die Bybel, Jesus is ons fondasie. Amen. En die waarheid dat Jesus die Seun van God is die rots waarop ons bou. Amen. 1 Korintiërs 3 vers 10 en 11 sê die volgende: Volgens die genade van God wat aan my gegee is, het ek soos 'n bekwame boumeester die fondament gelê en 'n ander bou daarop. Maar elkeen moet oppas hoe hy daarop bou. Want niemand kan 'n ander fundament lê as wat daar gelê is nie. Dit is Jesus Christus. Amen. Amen. Amen is waar. In Matteus 16 vers 16 sê Simon Petrus antwoord en sê, Jesus het vir hulle gevra, die mense sê ek is dit en dit en dit, maar wie sê julle is ek? Julle het nou al 'n tyd saam met my gestap. Wie sê julle as disippels, wie is ek? Toe sê Petrus, U is Christus, die Seun van die lewende God. Amen. Toe antwoord Jesus en sê vir hom, salig is jy Simon Bar-Jona, want vlees en bloed het dit nie aan jou geopenbaar nie, maar my Vader wat in die hemele is. Amen. En ek sê ook vir jou, jy is Petrus en op hierdie rots sal ek my gemeente bou. En die poorte van die doderyk sal dit nie oorweldig. Wat verwys Jesus hier na? Wie is hierdie rots? Wat is hierdie rots? Wat is hierdie rots wat Jesus na verwys? Die openbaring wat Petrus gekry dat Jesus die Seun van God is. Dit is die rots. Dit is waarop die kerk gebou word. Jesus is die Seun van God. Hy is die rots, maar hy is ook die fondasie. Ja. Die rots, Jesus, die fondasie is Jesus. En die hoeksteen. En hy is die hoeksteen. Ek gaan ook daarby uitkom. Ekskuus. Hierdie verklaring dat Petrus is die rots waarop die kerk gebou word. Die waarheid dat Jesus die Seun van God is. Dat hy aarde toe gekom het om 'n verlore gaande wêreld te kom red Yes. van die verderf. In kort is hierdie verklaring van Petrus die evangelie. Amen. Jesus het sy koninklike heerlikheid, sy goddelike heerlikheid agtergelaat in die hemel, hy het mens geword. Hy was nog steeds volle God en mens. Hy het op die aarde kom wandel vir 33 jaar, hy het gesterf aan die kruis van Golgotha. Op die 3de dag opgestaan en hy het opgevaar 40 dae later. Dit is die evangelie. Dit is die rots waarop die kerk gebou word. Die evangelie dat Jesus die Seun van God is. Jesus is ook die hoeksteen. Wat is die funksie van 'n hoeksteen? Die hoeksteen bepaal die rigting waarin die huis gebou word. Amen. As die hoeksteen skeef is, gaan jou hele huis skeef wees. As die hoeksteen dwars gelê word, gaan jou mure dwars
trek. So jou hoeksteen moet perfek 100% reg wees voordat jy kan begin bou. Dit is hoekom die bouers soveel aandag gee om die eerste steen, die hoeksteen, reg te lê. Want dit bepaal hoe die mure gelê gaan. En Jesus sê, ek is die hoeksteen. Johannes 14 vers 6, Jesus antwoord hom, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my. Amen. Dan Efesiërs 2 vanaf vers 19. So is julle dan nie meer vreemdelinge en bywoners nie, maar medeburgers van die heiliges en huisgenote van God, gebou op die fundament van die apostels en die profete, terwyl Jesus Christus self die hoeksteen is, in wie die hele gebou goed saamgevoeg verrys tot die heilige tempel in die Here, in wie julle ook saam opgebou word tot 'n woning van God in die Gees. En in 1 Petrus 2 vanaf vers 6, daarom staan dit ook in die skrif, kyk, ek lê in Sion 'n uitverkore en kosbare hoeksteen, en die wat in hom glo sal nooit beskaam word nie. Vir julle dan wat glo is hy kosbaar, maar hy ongelowiges geld die woord, die steen wat die bouers werp het, dit het 'n hoeksteen geword, en 'n steen des aanstoots en 'n rots van kruisstruikeling, vir die wat hulle daarteen stamp, omdat hulle aan die woord ongehoorsaam is, waarvoor hulle ook bestem is. So Petrus haal hier twee gedeeltes uit die Ou Testament aan. Die eerste ene is Jesaja 28 vers 15 tot 17 en die volgende ene is Psalm 118 vers 22. Hy sê in Jesaja, ons het 'n verbond met die dood gesluit en met die doderyk het ons 'n verdrag aangegaan. As die golwende gees sal deurtrek, sal hy na ons nie kom nie, want ons het die leuen ons skuilplek gemaak en ons in bedrog weggesteek. Daarom, so sê die Here, kyk, ek lê in Sion 'n grondsteen, 'n beproefde steen, 'n kosbare hoeksteen wat vas gegrondves is. Hy wat glo, sal nie haastig wees nie. En ek sal die reg tot 'n riglyn maak en die geregtigheid tot 'n skietlood. En die haal sal die leendak wegruk en die water die skuilplek wegspoel. In Psalm 118, die steen wat die bouers werp het 'n hoeksteen geword. Amen. En dan nou, wat ons die bouers gebruik ook 'n bloudruk, om vir hulle te sê presies wat hulle moet bou, waar hulle die vensters moet sit, waar hulle die deure moet sit, waar die mure moet loop. Die woord van die Here is ons bloudruk, né? Amen. Die woord is die plan wat jy moet gebruik om jou plan wat God vir jou het uit te voer. As jy nie daai plan gebruik nie, gaan jou huis nie gebou word. Amen. Sonder die woord, as jy bloudruk, gaan jy val. Jy gaan nie weet waarom die deure in te sit nie. Jy gaan nie weet waarom die vensters in te sit nie. Jy gaan nie weet op wat so hoogte jou vensters moet inkom nie. Jy gaan net raai. Dit gaan uitloop op 'n ek weet nie hoe gaan jou huisie lyk daar as jy nie jou bloudruk gebruik nie. Dit gaan nie wees soos wat die argitek dit beplan het. Dis waar. Die argitek het jou plan vir jou lewe uiteengesit in die woord van God. As jy die woord gaan ignoreer, gaan jou plan in jou huis nie uitwerk. Amen. Amen. Die stene wat gebruik word, is ons as gelowiges in hierdie huis wat gebou word. Amen. Soos wat elke steen uniek is en wanneer dit langs mekaar geplaas word, vorm dit 'n eenheid om staande te bly. Die woord van God verklaar dat ons as gelowiges die lewende stene is wat deur Jesus gebruik word om sy kerk te bou. Hy sê in 1 Petrus 2 vers 4, kom na hom toe, die lewende steen wat deur die mense wel verwerp is, maar by God uitverkore en kosbaar. En laat julle ook soos lewende stene opbou tot 'n geestelike huis, 'n heilige priesterdom, om geestelike offers te bring, wat aan God welgevallig is deur Jesus Christus. Amen. So Jesus bou die huis, die kerk, maar hy gebruik ons as lewende stene om sy kerk te bou. Amen. Jesus is besig om te bou, so ons as kind van die Here is ook besig om te bou. Amen. Wat bou jy?
Waarmee is jy besig? 1 Korintiërs 3 vanaf vers 10. Volgens die genade van God wat aan my gegee is, het ek soos 'n bekwame boumeester die fundament gelê en 'n ander bou daarop. Maar elkeen moet oppas hoe hy daarop bou. Want niemand kan 'n ander fundament lees wat daar gelê is nie. Dit is Jesus Christus. En as iemand op die fundament bou, goud, silwer, kosbare stene, hout, wy en stoppels, elkeen se werk sal in die lig kom. Want die dag sal dit aanwys omdat dit deur vuur geopenbaar sal word. En die vuur sal elkeen se werk met proef stel, hoe danig dit is. As iemand sy werk bly staan wat hy daarop gebou het, sal hy loon ontvang. Amen. As iemand sy werk verbrand word, sal hy skade ly, alhoewel hy self gered sal word, maar soos deur vuur heen. So wat beteken dit? Wat is die hout, wy en stoppels wat hulle hiervan praat in die kosbare steen? Paulus praat hier met die leraars in die kerk van Korintiërs. Maar ek sê ons as kind van die Here is ook leraars. Elkeen van ons wat in die kerk is in wese 'n leraar. Amen. Want jy verkondig die evangelie, né? Dis waar. Matteus 28 vers 19 sê, gaan dan heen, maak disippels van alle nasies en doop hulle in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle gewys het. Amen. So elkeen van ons is 'n leraar in wese. As jy 'n disipelmaker is, dan is jy 'n leraar. So wat bou jy op die fondasie Jesus Christus? Goud, silwer, edelgesteentes. Dit is die waarheid van die evangelie. Die woorde wat jy spreek, moet die waarheid wees. As jy hout, wy en stoppels gebruik, dan is jou woorde wat jy spreek, is onwaarhede. So pas op wat jy op die fondasie van Jesus Christus bou. Ons moet die ware evangelie verkondig. Sonder enige gimmicks, sonder enige tierlantijntjies. Net die woord. Amen. Amen. Want as jy hout, wy en stoppels gebruik, gaan jy wel eendag vir die Here staan. Jou werk gaan getoets word. Maar jy die Here aangeneem as verlosser en saligmaker, die fondasie, Jesus Christus gaan staande bly. Maar alles wat jy daarop gebou het, gaan met die vuur getoets word. Amen. Jy gaan loon ontvang volgens dit wat staande gaan bly as die vuur dit getoets het. So ons moet oppas wat ons met mense praat. Dit is hoekom my ma het ook 'n videoetjie met my gedeel. Het ek met haar ook gepraat oor. Mense, daar's verskillende teologieë in die wêreld. Verskillende ouens wat verskillende goeders kwytraak. 4200 verskillendes. 4200 verskillende teologieë. Mense wat goeders kwytraak. Nou as jy na elkeen van hulle moet gaan luister en elkeen verkondig 'n ander evangelie. Hoe deur mekaar gaan 'n ou raak? Hulle preek die waarheid, maar saam met die waarheid is die leuen. Hoe gaan jy onderskei later van tyd wat is die waarheid en wat is die leuen? Want jy word geïndoktrineer deur dinge wat mense kwytraak. So ek noem dit die laslappie evangelie. Jy luister nou na hierdie ou, dan maak jy vir jou 'n laslappie. Ek luister nou na Piet Pompies. Môre luister ek na Jan van Riebeeck. Oormôre luister ek na Koos Christoffel van Skalkwyk. Jy bou vir jou so 'n groot laslap vir elke ou vir sy verskillende sieninge. Jy gaan nie dit werk nie. Mense, net die woord. Die woord alleen. Dat ons net die woord bestudeer. Ons dan skryf vir die ouens boeke. Dan sê hulle lees hierdie boek, want dit gaan vir jou baie help. Waar is die woord? Hoekom lees jy nie die woord nie? Sola Scriptura, net die woord. Die waarheid. Jy sal die waarheid ken en die waarheid sal jou
vrymaak. En dan ook, my volk gaan ten gronde weens 'n gebrek aan kennis. Dis waar. Ons moet net die woord lees. Wat gaan gebeur as jy nou 'n bloudruk vat van 'n ander argitek? En jy probeer daai argitek se planne op jou fondasie toe te pas. Gaan dit uitwerk? Nee, dit gaan nie. Jy moet die argitek se planne gebruik wat die werk uitgewerk het. Ons kan nie iemand anders se teologie op ons lewens toepas nie. Net die woord. Amen. Amen. Ek wil my haas. Nou 'n groot aspek met bouwerk is housekeeping. Wat is housekeeping? Huishouding. Ja. Ek praat met die ouens by die werk elke dag. Hou die plek skoon. Lê alles wat mee hulle werk, sit dit op 'n hoop netjies. As jy klaar gewerk het, maak jy hulle gereedskap skoon. Maak die area skoon waar jy hulle gewerk het, die sementplat en die mure van sement en sulke goed. Hou die plek skoon. Want as jy dit nie doen nie, en daai sement word hard, jy gaan sukkel om daai sement van daai paving af te kry. Nie weg te kry. Jy het 'n hamer en 'n buitelater nodig en chemikalies. Dis waar. As jy nie onmiddellik skoon maak nie, dan het jy probleme later van tyd. Nou hoekom sê ek dit? Ek wil die mors van gesement vergelyk met traumatiese ervarings in ons lewens. Amen. Hoeveel kere het daar mense sement in jou lewe gemors? Emmers vol. Emmers vol. Wat gebeur as jy nie onmiddellik met dit deel nie? Hoop op. Dit hoop op en dit word hard. Jy het later aan 'n jackhammer nodig om van daai sement ontslae te raak. Dis waar. Jy het later aan motorhof nodig, wat ook al, chemikalies nodig om van dit ontslae te raak. Die oogmerk van die vyand is om ons eenkant te kry sodat hy met sy leuns ons harte en sinne kan verhard. Wat gebeur as jy seer kry in die kerk? Wat is die maklikste? Sit by die huis. Gaan sit by die huis. Die mense by die kerk het my seer gemaak. Die kerk het my te nagekom. Ek gaan nou by die huis sit. Ek wil nie weer met die kerk iets te doen nie. Dis wat die duiwel wil hê. Hy wil jou eenkant kry. Amen. Wat gebeur as jy 'n vuur maak en jy het kole daar? En jy haal een kooltjie uit en jy sit hom eenkant. Gaan doen. As jy mooi dop, sal jy sien hy is so rooi kool. Wat tussen die ander is, hy is so lekker vuurwarm. Dan haal jy hom uit, dan sien jy verdof sy glans. Die rooi raak al hoe dowwer, dit word dowwer, en dit word dowwer, en dit word dowwer. Dit is swart is. Totdat hy swart is, en dan Of word hy- as is. en hy word as. Dis wat gebeur met ons. As ons die kerk ons seermaak, dan besluit ons nie, ek gaan nou by die huis sit. Ek sal maar aanlyn kerke kyk, of wat ook al die geval is, maar dit gebeur ook nooit nie. Sit by die huis aan top. Daai mense dit en dit vir my verkeerd gedoen. Die sement word nou baie hard hier binne in jou. Dis waar. Dat jy later aan nie meer dit kan van ontslae raak nie. Nou kool se glans word al hoe dowwer en dowwer en dowwer en dowwer. Dis wat die duiwel wil hê. Hy wil ons eenkant kry. En as jy op daai stadium kom wat jy dof is, en die sement hard is, dan moet jy na sielkundige toe gaan omdat hy vir jou kan pilletjies voorskryf. Dat jy kan cope met die traumatiese ervaring wat jy nou gekry het. Hy kan nie worry pilletjies. Hy kan nie worry pilletjies. Wat jou na 7de hemel toe vat. So jy net kan vergeet van die sement wat hier rondom jou hart gegooi
gegooi is. Mense is baie maklik om van sement ontslae te raak as dit nat is. Nat lappie en 'n bietjie water, is dit weg. As iemand iets aan jou verkeerd gedoen het, sorteer dit dadelik uit. Dis waar. Vergifnis is onmiddellik. Maar jy moet na daai persoon toe gaan wat iets aan jou verkeerd gedoen het en die saak moet uitgesorteer word. Maar jy moet dit uit 'n vergewende gesindheid doen as jy na daai persoon toe gaan. Vergifnis is dadelik. Amen. Amen is waar. Matteus 6 vers 12 sê: En vergeef ons skulde, Soos ons Net so. daarna. soos ons ook ons skuldenaars vergewe. Here, ek lê nou op my knieë, ek soebat en smeek vir U, vergewe my. Maar ek wil nie my buurman vergewe dat hy gisterand 'n cracker geskiet het terwyl ek nie meer slaap het. Of hy ry sy kar op 'n Sondagmiddag terwyl ek 'n middagslaapie wil neem. Is waar, dit gebeur. Maar Here, vergewe my asseblief. Nee. Onvergewensgesindheid lei tot emosionele afgestomptheid en siekte wat in die liggaam manifesteer. Amen. Ek gee julle nou gratis sielkundige les. Dis waar. Jy hoef nie daarvoor te betaal. Prys die Here. Onvergewensgesindheid lei tot emosionele afgestomptheid en siekte wat in die liggaam manifesteer. Julle gehoor? Amen. Dit manifesteer in jou liggaam, jy word siek, jy kry swybrand, jy kry ulcers, wat ook al. Jy word siek. Dis waar. Dit lei tot bitterheid en wrokgevoelens wat jou hele lewe kan oorneem. Dit kan so erg raak dat dit jou hele menswees oorneem en dat hierdie wrokgedagtes al is waaroor jy dink. Jy kan net oor dit dink wat daai persoon jou verkeerd gedoen het. Jou hele lewe word opgeneem daardeur. En slaaplose nagte. Ja, jy sit 'n bril op van onvergewensgesindheid en dit wat jy na kyk, dis wat jy sien. Daai man het dit aan my verkeerd gedoen. Wat beteken dit as jy iets teen iemand het? Dis soos, jy loop die hele tyd so met daai persoon. Oral waar die persoon loop jy saam met hom. Ek het iets teen jou. Ek hou vas aan jou, want ek het iets teen jou. Laat los. So maklik soos dit. Vergewe die persoon Amen. as hy iets aan jou verkeerd gedoen het. Onmiddellik. Maar die ding is, jy moet na daai persoon toe gaan sodat daai ding uitgesorteer kan word. Praat dit uit. Sorteer dit uit. Hebreërs 12 vers 14 en 15 is so hoe hy sê, jaag. Luister mooi nou hier. Dis baie belangrik. Jaag die vrede na met almal. Amen. Amen. En die heiligmaking waarsonder niemand die Here sal sien nie. Is waar. En pas op dat niemand in die genade van God veragter nie. So, dat geen wortel van bitterheid opskiet en onrus verwerp en baie hierdeur besoedel word. Amen. Wortel van bitterheid. As daai wortel eers geskiet het, menere, en daar broers en sissies, baie moeilik Is waar. om van daai wortel ontslae te raak. Wanneer die sement nat is, maak dit skoon. Dan sorteer dit uit dadelik. Want hoe langer jy en daai iets teen daai persoon het, hoe langer gaan dit vir jou vat om daarvan ontslae te raak. Is waar. Dan pick up 'n fence. Ons is nie gemaak om fences te dra nie. Nee. So my in Engels, offense. Don't become offensive. Don't Waar. become offensive. Ja. Get off the fence. Get off the fence. Ja, dat is een mooi woord. Ja, get off. Don't pick up a fence.
Jy swaar, dra swaar in daai heining. Amen. Wat gebeur as jy nie van ontslae raak nie? Dit lei tot angstigheid en depressie. Omdat die mens nie gemaak is om hierdie gewig te dra nie. En dit kan katastrofies wees as dit te veel raak. Dis waar. Ek is jammer as ek so baie lees, want ek het dit hier, ek moet dit sê, depressie is baie erg en mense het gewoonlik medikasie nodig om net normaal te kan funksioneer. Coping mechanisms. Ek het happy pilletjies nodig, net om te kan vergeet van dit wat daai persoon aan my verkeerd gedoen het. Spreuke 12 vers 25, baie belangrik, sê die volgende: bekommernis in die hart van 'n mens druk dit neer, maar 'n vriendelike woord vrolik dit op. Amen. Is waar. Kom weer lees. Bekommernis in die hart van 'n mens druk dit neer, maar 'n vriendelike woord vrolik dit op. Ons moet vrolik wees, vriendelik wees Dis waar. teenoor almal. Die onvermoë om te vergewe ketting jou aan jou verlede vas. Dis waar. Dit ketting jou aan die persoon of persone vas wat jou die leed aangedoen het. En as gevolg hiervan kan jy nie vandag the present geniet nie. Dit verhinder dat jy geestelik kan groei. Dit verhinder jou dat jy kan heiligmaking nastreef. Ek het hier gelees, sonder heiligmaking kan ons die Here nie sien nie. Is waar. Dit kleer jou hele in met onvergifnis en versuur jou lewe. Dit is ons baie makliker om te vergewe.